Omdat hy lief, sien ek kans vir môre. Omdat hy lief, verdwyn my vrees. Omdat ek weet, ja, ek weet hy hou my toekoms. Die lewe is die moeite werd, omdat hy lief. Goeiedag. Ek het die afgelope week 'n paar gedagtes gedeel oor hoe ons as opstandingsmense behoort te leef na Paasfees. Ek wil die gedagtes afsluit met Paulus se woorde in 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, hulle het nuut geword. En dit alles kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen het en aan ons die bediening van versoening gegee het. Dit is opstandingsgeloof. Dat van daardie Paasmôre, toe die klip weggerol is, die doeke opgevou is en die graf leeg was, het alles verander. Alles het nuut geword, ook ons lewe. Opstandingsgeloof is geloof om 'n nuwe skepping, wat nie eers eendag as 'n nuwe aarde uit die hemel sal neerdaal nie, maar nou al beleef word. Al is daar nog soveel hartseer en ellende rondom ons. Opstandinggeloof is geloof ten spyte van. Dit is die geloof van Habakuk wat sing, al sou vyebome nie bot nie en daar geen opbrengs aan die wingerdstokke wees nie, die drag van die olyfbome teleurstel, die landerye niks te eet te lewer nie, kleinvee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stalle oor wees nie, nogtans sal ek jubel in die Here, sal ek juig in die God wat my verlos. Die Here, my Heer, is my krag. Hy maak my voete soos wildsbokke. Op hoë plekke laat hy my loop. Opstandingsgeloof is die geloof van Job wat sê, as ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Dis die geloof van Dawid wat sê, al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. En ons het tog soveel meer rede as Habakuk of Job of Dawid om met hierdie geloof te leef. Want dit was reeds Paasmôre. Die klip is weggerol. Die doeke is opgevou. Die graf is leeg. Jesus het waarlik opgestaan. En dit alles kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen het. Maar nou mag ons dit ook nie vir onsself hou nie. Paulus sê, hy het aan ons die bediening van die versoening gegee. Dit beteken dat ons nie net teenoor ander mense moet getuig van die versoening van God wat nou moontlik is nie. Ons moet dit ook vir mense wys, deur versoening met mekaar te soek en as versoende mense te lewe. Kom ons bid saam. Here, ek glo in U. Help my dat my geloof meer as net sal wees om te glo dat U die Skepper God is. Dat dit 'n opstandingsgeloof sal word in die herskepping wat U reeds gedoen het, toe U versoening met ons gebring het deur die dood en die opstanding van U Seun, Jesus Christus. Help my om so te leef dat ander hierdie geloof in my lewe kan raak sien. Amen.